Maar wat hulle nie geweet het nie, ek het stelsels gelees. So toe ek in die skool kom, toe kon ek al voluit lees. Ek kon, ja, ek was 5 jaar oud. Toe kon ek al biblioteke basies deurlees en Ek wil gou net hier inspring. Die eerste dag toe sy pa hom skool toe vat, toe vra my moeder, of sy het my daai ding en oupa Chris. En my oupa Chris. Ja. Toe vra hy vir hulle, "Hoe lank gaan dit wees? Hoe lank gaan ek skool toe gaan?" Toe sê hulle, "Nee, net tot 1 uur." Toe sê hy, "Nee. Hoe lank gaan ek elke dag hierheen moet kom?" En hulle sê vir hom 12 jaar en toe sny hy uit. Ja, letterlik. Dit is so. Bietjie lank. Ek het verstaan hoe lank is 12 jaar. En ek het by ma en hulle gevra. Toe sê hulle dis 12 jaar. En toe sê ek dit mense, ons kan nie dit doen nie. En dit het 4 dae gevat omtrent om my in die skool te kry. En hulle moes my spesiaal probeer laat oriënteer om in die skool te wees. En so ek wil iets noem, jy gaan klaar hier uit leer dat om te verstaan wat Anne Marie gevra het. Ek is nie 'n tropmens nie. Ek is nie in 'n tropstelsel nie. Ons is baie min, ons tipe ouens. En ons is gewoond daaraan dat mense nie van ons hou nie. Ons is gewoond daaraan dat onderwysers met ons probleem. Ek het onderwysers en onderwyseresse amper sielkundig geknak op skool. Toe ek nog in die laerskool. So ag, in kort, net om dit te gee. So ek het geweet met die sielkundiges en al, die stelsel moet ek verbykry. En my pa is daai tyd in Robertson en hy vra vir 'n verplasing. Vra hy dat ons moet 'n beroep kry en ons beland in Boksburg, en die oomblik toe ek in daai skool kom, toe kry ek onderskeidings en ek is wie ek kan wees. En dit gebeur so dat hulle my op die leerlingraad wil sit en hulle kyk na hoofseun. Jy weet, en al daai tipe goed met my rekord van ek was in standaard 2, toe sit hulle my terug in standaard 1, toe gaan ek deur standaard 1, toe dryp ek weer standaard 2. En net om jou 'n voorbeeld te gee, en toe ek nou begin goed doen, toe sê hulle, "Nee, jy kan 'n leerlingraad of hoofseun word." Sy was hoofmeisie in Stellenbosch in die skool. En die klomp onderwysers begin met mekaar veg in die personeelkamer. Hoe kan hierdie ou op die leerlingraad kom in sy hoedanigheid? En die een span sê, maar hy het ongelooflike vermoëns. In sport byvoorbeeld, my probleem was onder andere, en dit is ons ouens se probleem. Ek moes toe ek ouer word dit begin dit uitwerk. Ek kan op 55 dit nou maar sê. Nou die rede hoekom ek sê, jy sal verstaan hoekom For Him Crucified in sy eie herken sal word. Amen. Wat ek kan nie jy kan nie met my net saamwerk nie. Ek is te veel vir jou dag en jy gaan vir my kwaad word, jy gaan 'n senuwee in storting kry. Ek redeneer nie soos 'n gewone ou nie. Ek dink nie soos 'n gewone ou. Vra die mens wat hier langs my sit. Die Here het haar vir my geskape.